Goeienaand julle en baie welkom by die Revolusie erediens vanaand. Kan julle glo die jaar het tot 'n einde gekom? Ons is aan die einde van 'n COVID jaar, 'n moeilike jaar en hierdie is ons laaste digitale uitsending op die Revolusie MPG kanaal vir 2020. Maar dit is nie verby nie. Ons hervat ons eredienste digitaal op 17 Januarie 2021 en jy is welkom om dan weer die YouTube kanaal te besoek. Maar daar sal ook ander goeders tussendeur op die kanaal gesit word oor die vakansietyd wat ons julle wil motiveer, waar ons 'n vakansieprogram ook gaan doen wat jy kan kyk daar op die kanaal. Ook baie belangrik, volgende week. Nie die een nie. Die 22ste en die 29ste November het ons nog lewendige eredienste in die mini auditorium om 18:30 en jy is baie welkom om dit by te woon. Daar gaan dus nie iets op die YouTube kanaal wees nie, maar kom woon dit asseblief lewendig by. Ons eredienste in die mini audit is regtig amazing en jy gaan dit baie geniet. En dan ook baie belangrik, die 6de Desember is ons Kersangdiens. En ek wil elkeen van julle uitnooi om jou plek te bespreek op die webtuiste, op ons website, Moreletapark se website. Daar's 250 plekke per erediens soos dinge nou lyk en daar gaan 4 dienste wees op die 6de Desember wat gaan herhaal wat ons Kersangdiens gaan wees. So jou hele gesin is welkom. Julle almal moet asseblief vir ons daar wees. Wat is dit? Dis 'n parrot. Die laaste ding wat ek met julle wil deel is onthou asseblief ons Living Well projek. Kom ons kyk saam na 'n video en onthou asseblief om jou R30 in te betaal in die gemeente se rekening in met die verwysing Living Well project en dat ons vir daai skool Luxemburg Primary 'n water kan verskaf. Ons hoop jy neem deel en die Here maak jou hart oop vir hierdie projek. Revolusie, ons het julle vertel van die Living Well project. Ons is vanoggend hier by Luxemburg Primary School. Dit reën so lekker hier buite en soos julle weet, ons het hierdie projek gelons sodat jy met jou R30 vir 'n kind kan water gee. Hierdie skool het glad nie water om te drink of enige water om te gebruik nie en ons gaan 'n boorgat hierso sink in samewerking met die company Holcor Water en ons het jou hulp nog steeds nodig om R30 te commit elke maand om vir 'n kind 30 liter water te gee vir 30 dae. En daarom het ons julle nodig. Julle weet ons lons ook nou hierdie ongelooflike projek van ons van volgende jaar on his mission for life en water gee lewe. Sonder water is daar nie lewe nie en dis hoekom dit ook die Living Well project genoem word en dit sluit so aan by Revolusie se visie vir 2021 dat jy sal support en dat jy sal deel word. Kontak ons, tree met ons in kontak oor hoe jy meer kan doen en meer kan gee en meer betrokke kan raak want ons is in diens op Jesus se missie vir lewe. Om lewe te gee, om mense verskillende lewens te maak sodat hulle kan besef watter groot impak hulle ook kan maak deur sy liefde en die verskil wat hy in hulle lewens kan maak. Raak betrokke. Julle het nou gesien van die Living Well projek. Kom ons sluit ons oë en ons bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanaand weer aan U kan opdra en by U voete kan kom sit en by U kan kom leer. Here, as U met ons kom praat oor om courageous te wees, om sterk te wees, om bold te wees, om vas te hou aan die beloftes en om in geloof aan U te bly vashou, dan wil ons dit naby in ons hart hou en ons wil daarna luister, Here. Mag U dit vir elkeen van ons vanaand kom doen en mag U Gees in elkeen van ons werk sodat ons sal weet U is by ons. U is die een wat vir ons die boldness en die krag kom gee. En Here, laat ons dit nie uit ons eie krag uit probeer doen nie, maar dat ons vertroue in U kom stel. Amen. Julle, ons praat vanaand oor die lewe en die lesse wat ons kan leer by Joshua. Julle het al so baie stories teen van Joshua gehoor, maar dis nog steeds een van my gunsteling Bybelfigure, een van my gunsteling mense in die Bybel. En die manier hoe die Here sy lewe geshape het en met hom 'n pad gestap het en al die goed wat hy geopenbaar het in sy geloof en om sterk te wees en al die opdragte wat die Here vir hom kom gee het van om sterk te wees. Ek wil vir julle 'n stukkie van Joshua se storie deel en soos julle weet, sy storie begin eintlik by die eerste groot geloofstap wat hy moet neem en dis toe hy gekies is as een van die 12 verkenners wat die beloofde land moes gaan verken waar Moses vir hulle die opdrag gegee het. En ons lees dit in Numeri 13 en in Numeri 14 en dan noem hulle daar in 13 die name van die 12 ouens wat gekies is uit die 12 stamme van Israel, een uit elke stam. En dan sê Moses vir hulle, hulle moet trek en hulle moet gaan verken. Hulle moet gaan kyk waar's die land wat die Here eintlik al lankal vir hulle beloof het, vir Israel beloof het.
En dan sê Moses vir hulle, trek deur die suidland op na die bergwêreld toe. Bekyk die land, hoe dit is, en of die mense wat daar woon sterk of swak, min of baie is, of die land waarin hulle woon goed of sleg is, en of die mense se stede oop of versterk is, of die grond vrugbaar of skraal is, of dit bome het of nie. Doen julle bes om van die land se vrugte saam te bring. En dan vertel het verder die storie hoe hulle gegaan het, die 12, en die land gaan verken het. Vir 40 dae moes hulle die land verken, hulle moes van die vrugte kry, dit was in die tyd wat die druiwe in seisoen was, en die druiwetrosse was so groot geweest dat twee mans op hulle skouers op 'n stok die druiwetrosse moes teruggedra het om vir Moses te gaan wys. Die interessante is, toe hulle terugkom by die huis en met Moses daar moes praat, was daar 12 van hulle, en 10 van die 12 het vir Moses gesê, hierdie mense is te sterk, hulle stede is te goed beman, hulle weermag is te goed, en hulle mense is te groot en te sterk. Ons kan nie hierdie land inneem nie. En daar sê 10 van die 12 mense vir Moses, ons kan nie hierdie doen nie. Maar iets in Moses se agterkop het gebly van die Here se belofte, en toe Joshua en Caleb was die enigste twee gewees wat besluit het, ons kan hierdie land inneem. Ons kan die Here se belofte vervul. En ons kan in die land inbeweeg, want die Here het vir ons gesê ons kan dit doen. Ons gaan net uit ons eie krag uit doen nie, ons gaan dit doen omdat die Here dit vir ons gesê het. En toe het die 10 ander verspieders, het die hele volk teen Joshua en Caleb gedraai. Hulle het stories achteraf gaan vertel van dit is, dat het ons ondergang gaan wees as ons hierdie land wil in besit neem. En hulle het op 'n plek gekom waar Joshua en Caleb amper doodgemaak is. Die mense wou hulle met klippe doodgooi, omdat hulle gesê het dat ons kan hierdie land inneem. Joshua moes ontsettend baie courage en faith, en hy moes sterk wees in daai trials wat oor sy pad gekom het. En so is het ook met baie van ons. Baie klippe wat in ons pad kom lê, obstacles wat ons het, mense wat teen ons draai, mense wat ons nie altyd reg behandel nie, en dan het ons 'n keuse om te maak. Dan kom die Here en hy gryp in, en hy red Joshua en Caleb se lewe. En hy sê vir Joshua, jy en Caleb sal die enigstes wees wat die beloofde land sal ingaan. Ek sal die res van hierdie generasie laat uitsterf in die woestyn, en het sal net julle twee wees wat as ou manne die beloofde land gaan inneem. En daar aan die einde van Deuteronomium, as Moses oorlede is, dan word Joshua aangestel as die leier van Israel, na Moses. En dan kom ons by die boek Joshua. En na Joshua aangestel is, na die dood van Moses, sê vers 1, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua gesê, maak jouself nou gereed, want nou gaan julle deur die Jordaanrivier trek, jy en hierdie hele volk. Julle gaan na die land toe wat ek aan julle die Israeliete gee. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af, van die Libanon af, tot by die groot rivier, die Eufraat, die hele gebied, tot by die groot see in die weste, alles sal julle woongebied wees. En dan gaan hy verder, dan sê hy vir Joshua, so lank as wat jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet, wat my dienaar Moses jou beveel het. Moenie daarvan links of regs afwyk nie. Hy sê hierso, wees sterk en veral vasberade in die uitvoering van die wet van die Here, in die woorde wat die Here aan Moses gegee het om vir die volk te leer. Hy sê, dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees van alles wat jy sê. Oordink dit nag, dag en nag, en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou, oral waar jy gaan. Hierdie vers 9 van Joshua 1 het jy al baie seker in jou lewe gehoor. En hopelik het jy dit al ergens opgeplak of 'n boekmerk ergens daarvan gemaak dat jy hierdie verse sien. Maar die storie van Joshua het aangegaan. En 60 jaar later, na hulle verspieders was, waar hy amper sy lewe verloor het. Vir 60 jaar moes hy wag, tot die Here se belofte vervul geword het. En hier staan hulle, in Joshua 1 stel die Here hom aan, en hy sê vir hom, wees sterk, en in Joshua 3, dan staan hulle langs die Jordaanrivier, en hulle moet die Jordaanrivier oorsteek. Dit sou vir Joshua iets gewees het, wat hy al gesien het,
toe hulle by die Rooi See gestaan het en toe Moses die Rooi See moes laat oopgaan het op opdrag van die Here toe die Israeliete hulle die Egiptenare hulle gejaag het. En hier kom sê die Here vir Joshua, nou gaan jy dieselfde sien as wat Joshua gesien het. En die Here het die Jordaanrivier se water laat opdam en het dit gestop. Hulle het die ark van die Here daardeur laat trek en die hele volk, meer as 1 miljoen mense, het deur daai rivier getrek op droë grond tot by die stad Jericho. En julle ken die storie van Jericho. Julle ken die storie waar die Here vir Joshua gesê het, hierso is hoe julle hierdie stad gaan oorwin. Die hoë mure van Jericho, die put wat rondom die stad gebou was, rondom die mure waar jy nie by uit kon kom nie, die pyl en bo wat bo op die muur gestaan het, die van die bestes in die wêreld. En die Here sê vir Joshua, julle stap om hierdie stad, een keer 'n dag en blaas die rampshorings, en op die sewende dag stap julle 7 keer om die stad. En die sewende keer blaas julle die rampshorings en al die manne moet die oorlogskreet kliphard uitskree. En die mure sal val. En elke man kan reguit vorentoe die stad binne gaan en ek gee hierdie stad aan julle oor. Daar's soveel goed in Joshua se lewe wat against all odds was. Daar's soveel goed in Joshua se lewe waar hy terugslag beleef het, waar hy twyfel in homself kon gehad het. Waar hy gesien het, miskien is die plan van die Here nie noodwendig die plan wat ek sien gaan gebeur nie. Waar hy geloof moes openbaar het om het reg te kry. Versus 'n deel van Joshua se lewe waar daar gebedsverhoring was, waar daar nie twyfel in geloof was nie, waar daar geloof sekerheid was in die Here se beloftes. En ek wil hê jy moet hierdie van toepassing maak op jou eie lewe. Dat jou geloof so sal groei in die beloftes van die Here, dat jy sal raak sien wat die Here kom doen as hy iets kom beloof het, en soos hy ook al vir jou goed beloof het, dat die mure in jou lewe sal val, soos die mure van Jericho geval het, en dat jy kan oor hierdie obstacles en deur hierdie obstacles beweeg, met geloof en met sekerheid. Die Here jou God is by jou, oral waar jy gaan. Al wat ons moet doen is, ons moet aan die Here se beloftes vashou, en ons moet gehoorsaam wees aan dit wat hy vir ons kom sê. Hy het vir Joshua soveel opdragte gegee, wat verregaande gelyk het. Dit het gelyk asof dit onmoontlik is dat hierdie kan gebeur. Hy het soveel ander kere in die Bybel vir ander mense beloftes gegee en opdragte gegee, wat in 'n mens se verstand glad nie sin gemaak het nie. Maar Joshua het die Here vertrou. En hy het geglo dat as hulle om hierdie stad loop en hierdie ramshorings gaan blaas, dat hierdie mure sal val. Ek weet nie of ek dit sou geglo het nie. Ek weet nie of as ek in Joshua se skoene was en die Here het dit vir my gesê, so ek dalk gesê het, kan ons nie eers bietjie hieroor gesels nie. Kan ons nie net eers bietjie bage nie, want wat is ons strategie? Wat is ons oorlogstrategie? Om hierdie mure te loop, gaan nie help en keer dat die mense ons doodmaak van bo af of dat ons in die stad gaan inkom nie. En daai die Here deur Joshua se storie vir ons kom wys dat hy voorsien as hy iets beloof het. Dit sal ook so wees in jou lewe. En kom ons maak dit 'n bietjie prakties. Watter obstacles en uitdagings is daar op jou in jou pad? Watter eksamen skryf jy nou wat soos 'n muur voor jou staan, soos 'n berg voor jou lê? Watter obstacles is daar in jou verhoudingslewe? Watter obstacles is daar in jou geestelike lewe? Watter obstacles is daar wat jy sukkel om uit die pad uit te kry? En waar die Here miskien net vir jou kom sê, wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy gaan. Miskien moet ons hierdie vers meer en meer vir onsself gaan opsê. Miskien moet ons elke dag hiermee opstaan en sê, ek doen hierdie uit my eie krag uit nie. Dis die Here wat my hierdeur gaan help. As jy moet opstaan en jy moet daai groot eksamen gaan skryf, is dit die Here wat jou daarin gaan help. As jy moet opstaan en jy moet daai groot projek gaan launch by die werk, is dit die Here wat jou gaan help. En as jy jou vertroue in hom stel, sal hy altyd sy beloftes nakom. Hy sal altyd daar wees vir jou. Mag jy hierdie week met daai belofte opstaan, dat jy hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie te skrik nie. Al lyk dinge soos mure in jou lewe, al lyk sekere mense in jou lewe soos reëse wat voor jou staan en jy weet nie hoe om dit te oorkom nie. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie. Die Here sal vir jou die oorwinning gee as jy afhanklik en nederig bly in sy naam en as jy alle mense probeer hanteer soos wat hy van ons verwag om te hanteer. Ons moet nooit vergeet dat die sleutel tot Joshua se sukses het gelê in gehoorsaamheid. Nie in wat hy kon vermag as mens nie, maar omdat hy gedoen het wat die woord van die Here vir hom gesê het. En mag dit so ook wees met jou. Kom ons bid saam.
Here, kom gee u vir ons boldness, kom gee u vir ons krag om nie te vrees nie, om nie angst te hê nie, om nie bang te wees nie, om te besef dat u is by ons oral waar ons gaan. Here, mag ons hierdie courage in hierdie week indra, waar Joshua een van die beste voorbeelde is van iemand wat courageous was, iemand wat boldness gehad het, iemand wat geloof gehad het in die beloftes, maar Here, ook iemand wat oor en oor en oor moes gekies het vir gehoorsaamheid. Hy moes gekies het om gehoorsaam te wees aan u, en daarom het u planne in sy lewe waar geword. Mag dit ook so wees met ons, Here. Mag ons aan u beloftes vashou, mag ons gehoorsaam wees, Here Jesus, aan dit wat u vir ons kom leer, en hoe ons mense moet hanteer, hoe ons situasies moet aanpak, dat ons in nederigheid en van 'n plek van leegmaak van onsself en volmaak van die Gees sal kom en so dit sal aanpak. Here, kom gee vir ons daai krag hierdie week en dat ons u sal eer in elke gehoorsame besluit wat ons neem. Amen. Julle baie dankie. Ons sien julle volgende week die 22ste in die mini auditorium. Julle is baie welkom om ons daar te kom join en mag die Here jou seën. Mag jy geseën wees waar jy hierdie week gaan. Mag jy besef dat jy is nooit alleen nie. Sy liefde en sy teenwoordigheid is altyd by jou. En deur sy Gees sal hy vir die krag gee om elke obstakel te oorkom in sy gehoorsaamheid. Amen.